Goeiemôre. Jy luister na die 100ste oordeenking in die reeks Kopskuif. Ons tema vanoggend is: lê die geluk werklik elders? Ons het gister geluister na 10 mites wat Pieter van Jaarsveld noem wat geluk betref. Luister gerus weer na gister se oordeenking as jy dit in geheel wil hoor. Voordat ons daaroor praat, wil ek net eers 'n opmerking maak. Na my besoeke gister, en dit is waar van soveel ander dae, staan ek stil en ontstem oor die geweldige diepte van mense se hartseer en lyding. Die beste wat jy kan doen, is om soos Job se vriende te maak aanvanklik en net in stilte by hulle te sit. Om oor geluk te praat, is nie die tema nie. Mens praat van oorlewing, oor vasbyt, oor aangaan ten spyte van. Ek vind troos in die woorde van Psalm 42, wat praat oor die woestyn wildsbok se dors na waterstrome. Ek dors na God, na die lewende God. Dit voel of God se teenwoordigheid my ontvlug het. Dag en nag is ek in trane. Al wat ek het, is herinneringe van gister. Ek is in vertwyfeling en ek kerm. Uit my vertwyfeling roep ek na God. Golf na golf het God oor my laat slaan. Dis die belewenis van die skrywer of skrywers van Psalm 42, 'n lied van die Koragiete. Tog roep die gelowige homself dan op, eintlik om homself reg te ruk en te sê, vertrou op God. Al kan ek nie nou nie, sal ek weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Wanneer ons dus oor die mites, oor geluk praat, vra ek vir elkeen wat in sulke moeilike omstandighede is, om tog onderskeidend te luister na die oordeenkings. Ek dink nie Pieter van Jaarsveld se raad is bedoel vir elkeen wat in alle omstandighede is nie, maar vir mense oor die algemeen. En daarom is dit nie bedoel om onsensitief te wees vir diegene wat besondere uitdagings en omstandighede ervaar op hulle lewensreis nie. Dit sê ek nie omdat iemand ongelukkig was of gekla het daaroor nie. Ek sê dit net om sensitief te wees vir almal se omstandighede. Dit alles gesê, is dit my hoop en bede dat daar ook gedagtes en konsepte hier ter sprake kom, wat ons almal sal help, ongeag ons omstandighede. Kom ons kyk na mite 1. Die opvatting dat geluk elders lê, dat geluk gesoek en nagejaag moet word. Geluk en lewensvreugde is soos 'n mirage op 'n warm dag. 'n Spieelklug. Jy bly dit najaag, dis in jou visie, maar elke keer as jy daar kom waar jy gedink het dit sou wees, is dit weer weg. Daar is 'n spotprent van 2 kinders, een met 'n vleer in die hand en die ander een op 'n fietsie. En dan sê die enetjie op die fiets, ek kan nie wag om groot te word en gelukkig te wees nie. Nou kyk mens terug en jy lag daaroor. Dieselfde seentjie sal, as hy groot is, terugkyk na die gelukkige kinderjare wat hy gehad het. Maar wat as ons nou die fiets waarop ons sit miskyk, die vleer in ons hand, gesonde bene, vriendskap en mooi omgewing, nie nou raak sien nie? Kan dit wees dat geluk nie môre is nie, maar vandag? Nie buite my is nie, maar binne my? Kan dit wees dat geluk meer 'n state of mind is, as omstandighede, 'n ingesteldheid? Kan julle nog onthou, watter lied het in 1988 die lig gesien? 'n lied wat oor en oor gespeel het op elke radio en TV-stasie, totdat jy naderhand jou ore wou toedruk. 'n lied wat gesê het, om jou nie te bekommer nie, maar om gelukkig te wees. Kan jy onthou? Dit was Bobby McFerrin se lied, Don't Worry, Be Happy. Sommige mense was mal daaroor, en ander het dit verpes. Ek was in standaard 4, maar ek onthou dit soos gister.
Eendag het die groot mense so gestaan en praat oor die lied, en juist die een oom het vertel hoe die lied hom irriteer. Net daarna stap hy na die trekker toe, hy klim teen die trappies op en hy buig so oor die trekker se engine kap en hy kyk daar iets. En terwyl hy so staan en kyk, hoor ek hoe begin hy fluit. Ons almal het uitgebars van die lag. Natuurlik, dit was 'n lekker en ligte, lawwe lied. Ek dink daar was goeie rede hoekom dit die wêreld so diep getref het. Want die woorde het tot almal gespreek. Ek moet net die woorde vanoggend in Engels lees. In every life we have some trouble, but when you worry, you make it double. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head, somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late, he may have to litigate. Don't worry, be happy. Ain't got no cash, ain't got no style, ain't got no gal to make you smile. Don't worry, be happy. Because when you worry, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry, be happy. Die boodskap is eenvoudig, maar werklik waar. Moenie dat die probleme van die lewe jou die lewe laat uitstel nie. Moenie jou geluk uitstel nie. Geluk is hier en nou en binne jou. Ja, ek weet, die liedjie is ligsinnig, sonder diep begronding, en dalk sit jy vanmôre daar in frons oor die lied wat jou so geïrriteer het. Maar pas op dat jy dit nie net nou sit en fluit nie. 'n Lied wat na my mening elke oggend op elke radiostasie in elke taal vertaal moes word en die dag begin, is 'n lied wat Marco Borsato geskryf het. Mooi. Elvis Blue het die lied uit Nederlands vertaal. Hoe raak jy aan die slaap? Hoe begin jou dag? Open jy jou oë met 'n traan of met 'n lag? Kyk jy om jou rond? Sien jy dan die son? Of soek jy agter alles na die skadu op die grond? Leef jy vir geluk? Of sterf jy van verdriet? Is daar vir jou 'n keuse, of het jy geen keuse nie? Dit maak nie regtig saak, of dit waarheid is of nie. Dis hoe jy dit sien. Hoe mooi kan jou lewe lyk? Dis maar hoe jy kyk. Dis maar wat jy droom. Hoe mooi is jou werklikheid? Jy is net so ryk as wat jy voel. Weet jy wat jy het? Is die sirkel rond? Sien jy wat daar staan, of bly jou oë op die grond? Kry jy wat jy wil, of meer as wat jy vra? Is jy tevrede met die minste, of is die meeste nie genoeg? Raak jy verwonder deur die sneeu, deur die druis van die wind? Geniet jy nog die voëls en die glimlag van 'n kind? Bewerk jy jou geluk? Want binne in jouself is die einde en begin. Hoe mooi kan jou lewe lyk? Dis maar hoe jy kyk. Dis maar wat jy droom. Hoe mooi is jou werklikheid? Jy is net so ryk as wat jy voel. Is geluk werklik elders? Gaan hou vanmôre stilte tyd en dan lees jy uit Matteus hoofstuk 6 vanaf vers 25 verder. Jesus begin met die woorde: Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet, of oor wat julle sal drink, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Let op die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan deur om te bekommer 1 el by sy lewe voeg? En waarom is julle oor klere bekommerd? Let op die wilde narsings, hoe hulle groei. Hulle soeg nie en hulle spin nie. Maar ek sê vir julle,
Selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God dan die gras van die veld wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle nie, klein gelowiges. Moet julle daarom nie bekommer en vra, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Dit is immers dinge waarna die heidenasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons bekommer ons so oor môre dat ons van vandag vergeet. Help ons om bewus te wees dat lewe belangriker is as enigiets anders. Help ons om hier en nou te leef, U koninkryk te soek en voluit mens te wees. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde dag verder.